Here, U is koning van ons harte. En Here, is ons begeerte dat U oor elke faset van ons lewens sal heers. En Here, waar daar dele is wat nie onder die heerskappy is nie, wil ons dit vanoggend kom gee en sê, Here, heers, U is koning oor elke deel van my hart. Dankie, Here. Vader, ons het U lief. Bo alles wat ons uitroep, dankie dat U ons lief het. Here, al faal ons, U faal ons nooit nie. En net daar waar ons sit, Here, dat U elkeen net sal kom aanraak, elkeen net sal kom bedien. Here, ons loof, ons prys U. Here, ons aanbid U met alles wat in ons is vanoggend. So dankie, Here. So dankie. Dankie, Here. Masi korona. Here, ons wil U loof en prys. Ons wil U lof kom besing, Here. Goeiemôre almal. Ons almal gaan deur 'n stryd. The battle is real. En ons beklei so hard, partykeer weet om net dinge te maak werk en ons bereik 'n punt waar ons moeg is, weet en dit het my laat dink aan daai oorlog waar die Israeliete teen die Amalekiete gefight het en geveg het. Ekskuus. En weet Moses, die Here het vir hom gesê, solank hy sy arms omhoog hou, sal die Israeliete die stryd wen. Maar Moses het moeg geraak. Weet ons lees in Exodus 17, but Moses' hands were heavy and grew weary, so the other men took a stone and put it under him, and he sat on it. Then Aaron and Hur held up his hands, one on one side, one on the other side, so his hands were steady until the going down of the sun. And Joshua moved down and disabled Amalek and his people with the sword. And the Lord said to Moses, write this for a memorial in the book and rehearse it in the ears of Joshua, that I will utterly blot out the remembrance of Amalek from under the heavens. So in kort, wat ek hier uitneem is, as ons moeg raak, moet ons 'n klip kry om op te sit, en die klip, die rots, is Jesus. Tweedens, ons is nie alleen in hierdie stryd nie, mense. Ons het medegelowiges om ons, wat ons arms omhoog kan hou. En ons moet staat maak en ons moet vra vir hulp. Want ons kan dit nie alleen doen nie, ons kan nie hierdie battle alleen fight nie. En laastens, het die Here gesê, rehearse it. Ons moet aanhoudend vir mekaar sê, dat die Here daar is, dat die Here saam met ons beklei, en dat hierdie stryd gewen sal word, solank ons mekaar se arms omhoog hou. Ek ervaar net sterk hoe die Here smag na daai liefdesverhouding. Die Vader, hy smag na daai liefdesverhouding met ons. As jy terugdink aan daai dag toe jy jou hart vir die Here gegee het. En die dag aan daar in my geval. Net daai oorweldigende liefde wat jy ervaar het. Dink daaraan. Hy smag daarna. Hy smag na daai eerste dag wat jy hom lief gehad het. Weet, Oefanie, wanneer jy worry oor al die goede wat moet regloop, dis goed so, en die Here smag om jou te sien.
Gas, wanneer jou worries groot is en wanneer jy moet dink wat gaan met hierdie wêreld, hoe gaan ons hierdie wêreld regkry? Sê die Here, kom soek my my seun, kom soek my. Tim, wanneer daar baie dinge is aan die gang is, baie goed om te gebeur, baie werk, baie mense om voor te sorg. Sê die Here, net so 'n klein bietjie tyd. Spandeer net so 'n klein bietjie tyd saam met my, dat jy net kan hoor. Koos, wanneer jy verlang na die klein kinders, wanneer daai pyn in jou hart sit, sê die Here, ek huil saam met jou. Ek voel jou hart. Sit saam met my. Sit saam met my. Ek is een wat jou gaan troos. Wayne, jy is 'n man wat kyk na jou huis. Jy is 'n man wat jou rol as man en pa ernstig vat. En die Here sê, is reg my seun. Kom staan nie by my. Kom staan nie by my. Ons doen dit saam. Dankie. En daarby sit, verklaar net, vertel hom net vanoggend hoe lief jy hom het. Vertel hom net vanoggend wat hy vir jou beteken. Vertel hom vanoggend, wat is jou grootste hartsbegeerte? Wat brand, wat dors jy na vanoggend? Wat honger jy na? Dankie, Here. So dankie, Here. Ons het gesing, jy is koning van my hart. Ek wil tog net weer vra, is hy regtig koning oor elke faset in jou hart? Of is daar dele in jou hart en jou lewe wat hy nog nie oor koning is nie? Maar as daar is wat jy net daar waar jy sit, wie nie volgens sê, Here, hierdie deel wil ek ook vir u gee. Here, soos ons gesing het vanoggend. Lord, I give you my heart. I give you my soul. Lord, we want to give you everything. Here, ons wil alles voor U kom neerlê.
jy net daarby sit, kom ons sing dit net as 'n gebed. Lord, I give you my heart. Lord, I give you En terwyl jy dit sing, sien hoe jy elke deel van jou lewe net net aan hom toewy, net vir hom gee. Lord, have your way in me. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart, give you my soul. Gee elke bekommernis vir hom. I live for Elke stukkie angstigheid. you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Gee vir hom elke ding wat eintlik in die pad staan Have your way. van jou verhouding met hom. Here, ons gee alles vir U. En dan elke deel gee, Here. Here, elke facet. Yes, Lord, I give you my heart. Yes, tu mororo kitela rarabashirene. Yes, sukurumoro. Waar daar twyfel is, gee dit ook vir hom. As daar teleurstelling is in jou hart vanoggend, gee dit vir hom. Dankie, Here. Vader, ons loof U. Here, ek bid dat die liefde ons net vanoggend sal oorweldig, dat U liefde ons sal toevou. So dankie, Here. Thank you, God. Mesunorororo sikenedererere. Wat, Here. En dan net daar waar jy sit, dat jy net sal hoor wat hy vir jou sê. Jy sal hoor hoe lief hy jou het. En ek bid, Here, daar waar elkeen sit vanoggend, dat jy met hulle net kom praat. So dankie, Here. Indorus tinenerere shororos. Kindarararabastirararara. Kendusturubushere. Kindurororosikirenemeshere. Bid, Here, bring healing waar healing nodig is. Here, bring vrymaking waar daar vrymaking nodig is. Here, kom bring genesing waar genesing nodig is. Breek bande wat ons terughou. Kettinge wat ons vashou, dat dit sal breek nou in Jesus naam. Dankie, Here. So dankie. Mestoronondereken. Kom teen elke gees wat nie van U af is nie. Ons
bestraf elke gees nou in Jesus. So dankie, Here. So dankie. Dankie, Here. So dankie. Dankie, Meester. Vader, en ek bid dat U tot ons harte sal kom spreek. Ek bid dat die woord vanoggend lewend sal wees, dat dit kragtig sal wees. Here, dat dit ons denke sal verander en vernuwe. En ek roep dit in Jesus naam vanoggend. Kom, Here. Kom. Ons het U so nodig. Ons verlang so na deurbraak. Lord, I long to see your face. So dankie, Here. So dankie. Dankie, Meester. Amen. Amen. So baie keer net bang om net stil te wees en in sy teenwoordigheid net so 'n oombliekie te sit. Dit is altyd haastig om, ek weet nie waarheen is ons altyd haastig op pad nie. So dankie, Here. En net nog 'n stukkie kans gee. As jy dalk 'n woord het wat jy wil kom deel, skrif. Here, ek bid dat U deur die Gees net elkeen aanraak. Here, kom bedien elkeen volg. Jesus staan vanoggend in ons midde en hy herinner my aan in Lukas 13 vers 11 tot 13. And behold, there was a woman who had a spirit of infirmity 18 years, and she was bound together and was not able to be completely erect. And when Jesus saw her, He called and said to her, "Woman, you are delivered from your infirmity." And He laid His hands on her, and instantly she was made erect, and she glorified God. Jesus staan vanoggend hier in ons midde, en hy kyk na jou, en hy sien jou gebreke, hy sien jou tekortkominge, hy sien dit alles, en hy het ongelooflike empatie en liefde vir jou. Hy wil dit onmiddellik genees. Nie môre nie, nie oormôre nie, onmiddellik. Amen. Here, bring genesing. Bring herstel. Kom. So dankie, Here. Lekker.
So dankie. Amen, dankie. So dankie, Here. Amen, dankie. Dankie, Andy. Ek wil die volgende paar weke, ons het nou baie gepraat oor Efesiërs, en ons gaan nog in Efesiërs 'n stukkie wees. Maar ek wil regtig 'n bietjie bedien oor wees sterk, wees gewapen, wees gereed. Wees sterk, wees gewapen, wees gereed. En dit is interessant, eintlik moes ek dit seker lankal gedeel het toe ons begin het praat oor Efesiërs, maar rather late than never. Maar Paulus sit in gevangenskap. Hy's onder huisarrest in Rome. En terwyl hy in daai gevangenskap is, skryf hy 'n paar briewe aan gemeentes. En hy skryf daarso, toe hy in gevangenskap sit, skryf hy 'n brief aan die gemeente in Efese, dis Efesiërs. En hy skryf toe in daai tyd ook Kolossense, en hy skryf toe Filippense, en hy skryf toe die brief Filemon, en hy skryf daai goeters terwyl hy in gevangenskap is. En daar's baie ooreenstemmings van hierdie briewe ook. Maar die brief Efesiërs is gerig aan die gemeente, die kerk in Efese. Nou verstaan, net so 'n bietjie agtergrond te gee. Efese was 'n groot stad in die Romeinse provinsie Asië. En dit was bekend vir die kommersiële handel. Die trade, soos hulle sal sê in Engels, was bekend vir die kultuur wat daar is in Efese. En dit was ook bekend vir die heidense aanbidding, die pagan worship. En die gemeente hy skryf die brief en hy sê vir die mense, en as die gemeente daarso het bestaan uit Joodse Christene en nie-Joodse Christene. En Paulus het geskryf om eenheid en geestelike volwassenheid binne in die kerk aan te moedig. En dit wat ons gesien het en nog gepraat het die laaste paar weke, is dat daai geestelike volwassenheid by mense sal groei, dat mense sal kom op 'n plek wat hulle verby melkkos beweeg. Maar dat ons geestelik volwasse moet wees. En dis die uitdaging wat ek en jy ook vandag het, dat ons op 'n plek sal kom wat ons dat daar 'n geestelike volwassenheid by ons sal wees. Nou Efese was ook 'n belangrike sentrum vir die aanbidding van die godin Artemis. En die godin, die afgod, sy was die godin van jag, soos in wildsjag, van die woude, van natuur, van die heuwels, die maan. Sy was ook die godin van geboorte, maagdelikheid, vrugbaarheid. Hulle sê ook sy was verantwoordelik vir heling en gesondmaking, maar sy het ook mense siek gemaak. En sy word baie dikwels in kunswerke uitgebeeld as die vrou wat staan met 'n boog en met pile. En Efese was ook bekend vir die towerkuns wat daar plaasgevind het. Het is interessant as jy gaan lees Handelinge 19 vers 19. Paulus het geweldig baie werk gedoen in Efese. Hulle sê hy was so tussen 2 en 3 jaar wat hy in Efese gebly het en bedien het en gemeentes en die mense daar bedien het. En dan lees jy daarso, almal wat met towerkuns betrokke was, het tot bekering gekom en hulle het al hulle boeke wat oor towerkuns gegaan het. So al hulle boeke oor magic het hulle gebring na die stadsplein toe en hulle het dit daar in die middel van die stadsplein kom gooi en hulle het aan die brand gesteek.
En hulle sê dit was, Paulus skryf, hy sê dit was 50.000 sikkel silwer se boeke gewees. Nou 50.000 sikkel silwer, 'n geldwaarde vandag. Ek het nou oral ter gaan soek op 'n stadium om te kyk wat is dit in vandag se geldwaarde. Maar dit was baie geld vir daai tyd. Party van die ouens praat van dis miljoene rande. Se boeke het hulle kom brand. En die uitdaging is dat sommige gelowiges was dalk in die versoeking om bygelowe met hulle Christelike geloof te vermeng. So Paulus wil al hierdie goeie skryf hy om dit te adresseer. 'n Ander ding wat hulle uitdaging was in Efese was, en dis eintlik baie in die Romeinse provinsie, was die keiseraanbidding. En dit was ook wyd versprei in Efese, dat hulle die Romeinse keiser aanbid het. En nou moet jy verstaan vir die mense wat daar, die Christene wat geweier het om die keiser te aanbid, is sosiaal en polities vervolg. So daar was baie druk op hulle om te doen wat almal doen. En nie net dit nie, die Christene is in algemeen in elk geval ook baie vervolg. En Paulus skryf, terwyl hy die brief skryf, beleef die Christene vervolging, en wat Paulus se brief doen is, dit bring konteks, en dit bring gerusstelling vir die Christene daar, en hy wil hulle aanmoedig om te sê, hoor hierso, die vervolging wat julle beleef, is deel van julle geloofswandel in die Here. So hy sê, omdat julle hom dien, omdat julle die kinders van die Here is, gaan julle vervolging beleef. Die Here is nie kwaad vir julle nie, dis nie dat die Here, hy sê, dis deel van julle lewenswandel. So ons leef in 'n vyandige wêreld. En dan kom hy by Efesiërs 6, die wapenrusting. Maar die militêre beeldspraak wat hy vir die wapenrusting van God gebruik het, is waarskynlik geïnspireer deur die Romeinse, hulle noem dit die Pretoriaanse wag. Dit was eintlik deel van die koninklike wag. Dit was nou 'n spesiale eenheid wat die koninklikes en die leiers opgepas het. Hulle uniforms was ook anderster as die ander Romeinse soldate. Maar terwyl hy in huisarrest is, in 'n gevangenskap, staan hierdie swaar gewapende Romeinse soldate. En hy dink, terwyl Paulus hierdie soldate kyk, toe tref dit vir hom, maar hoor hierso, weet man, as kinders van die Here, moet ons ook, het ons 'n wapenrusting, wat ons moet aantrek. En die interessante vraag is vandag is, hoe lyk ons wêreld vandag? Wat is die dinge wat ek en jy en kinders van die Here in hierdie wêreld vandag beleef? Baie keer sê mense, ja, maar die Bybel is geskryf soveel 1000 jaar terug, dis oudtyds, dit is nie relevant vir vandag nie. Mense, as ons gaan kyk na wat hulle beleef het, en wat ons vandag beleef, dan klink dit baie soortgelyk. Is net, hulle het nie Google gehad daai tyd nie, en daar was nie sosiale media nie, maar daar was ander maniere wat mense druk op hulle uitgeoefen het. En Christene het 'n geweldige vervolging deurgegaan. En mense in ons leef in 'n tyd nou wat ons ook moet voorberei. Daar gaan al hoe meer vervolging kom op kinders van die Here. Ek dink baie mense, dis hoekom hulle so hoop en bid vir die wegraping. Dat ek dalk net daai vervolging kan ontsnap. Maar mense, daar gaan vervolging kom. Maar ons hoef nie bang te wees vir die vervolging nie. Want ons is nie alleen in die vervolging nie. Inteendeel. So wat is daar alles wat vandag ons denkwyses beïnvloed? Ons het dalk nie keiseraanbidding nie, maar daar's baie afgode wat mense vandag aanbid. Daar's baie goed wat ons wegdryf van die Here. Daar's baie dinge wat inwerk en ons denkwyses beïnvloed, wat ons sieningswyses beïnvloed, wat ons leefwyses beïnvloed.
En is druk van alle kante af. En die vyand gaan alles in sy vermoë doen om jou kop te swaai, dat jy nie sal uitkom by dit wat die Here vir jou beplan het nie. Dat ek en jy nie die lewe sal leef wat die Here vir jou en my beplan het nie. En daarom skryf Paulus, en hy begin in Efesiërs 6 by vers 10, dan sê hy, eindelik, my broeders en susters, word kragtig in die Here en in die krag van sy sterkte. Wanneer hy sê eindelik, dan wat hy eintlik sê is, weet julle wat, julle leefwyse, laastens wil ek net hierdie met julle kom deel. Fokus julle aandag op dit wat ek nou gaan sê. Want dis van toepassing op julle toekoms. So hy sê, laastens wil ek hierdie onder julle aandag bring. Hy sê, word kragtig in die krag van sy sterkte. Jy sien, krag kom nie uit ons eie wil nie, maar ons krag kom vanuit Jesus uit. En hy sê, en in die krag van sy sterkte. En ek wil vanoggend vra, hoe versterk jy jouself in die Here? Dani, waar is daai mic van jou? Ek wil vra, ek wil vra vir vrywilligers. Hoe versterk jy jouself in die Here? Ag, Manet, kom. Ek wil hoor en onthou, ons gaan almal dit anderster. Hoe versterk jy jouself in die Here? Ek spandeer tyd met hom, ek vra dat hy my vul, en ek sien alles wat hy doen vir my in my lewe. OK, en wat vra jy van hom as jy met hom tyd spandeer? Wat doen jy as jy met hom tyd spandeer? Ek bou verhouding, en ek praat met hom, en ek sê vir hom, ek stort my hele hart voor hom uit. Cool, mooi. Wie nog? Hoe versterk jy jouself in die Here? Dat is nie 'n verkeerde antwoord nie. Ek soek nog 'n gewillige. Thys, jy smile so. Ek geweet ek gaan hom vra. Ons het op 'n stadium by iemand woordverklaring gekry. En dit gaan oor die beloftes van die Here. En dis om daai weer vir jouself te herhaal. Jy moet dit hoor. En dis belangrik. Amen. Ek het geweet jy gaan dit doen. Weet dit gaan vir my regtig tyd spandeer met die Here, regtig tyd en veral moeite maak. Jy moet regtig tyd uitsit en dit wat ek doen. Basies wil ek sê dis nou nie ek spandeer regtig ek amper sê 8 ure per dag. Wat soos ek studeer, spesifiek tyd met die Here. Lees sy Bybel, praat met hom. Amen. Wie nog? Nog so 1 of 2. Ag, hom waar nie, ek het geweet ek gaan in 'n geval vir hom waar nie gevra. In hierdie besige tyd waarin ons onsself bevind, moet ons die tyd uitkoop. En ons moet stil raak, soos baie gesê het in sy teenwoordigheid. En nie net om af te skakel van die wêreld, maar om intiem bewuster wees van sy teenwoordigheid en op hom wag. Want die woord sê, die wat op die Here wag, kry nuwe krag, hulle waarop met vleuels, soos die arende. Amen. Right, wie nog? Dani. Ek het net nou 2 mense oorgeslaan. Oom Tokkie. Ek voel die Here sê, as oom wonder wat moet oom nou nog in hierdie wêreld doen. Daar's al so baie gedoen. Sê die Here, wees my lief. Al wat hy nou wil hê van oom is om net saam met hom te wees. En Marlene, ek ervaar ook dat die Here sê, hy kry lekker dat sy tone krul wanneer jy tyd saam met hom spandeer. En hoe versterk jy jou in die Here? Ja, dis, weet jy, ek probeer, ek besef, ek moet meer tyd net rustig raak, maar die Here is so heeltyd deel van my lewe. En ek gee dit nie as 'n verskoning om nie by hom te wees nie. Dit is altyd vir my baie lekker as ons hier so worship. Maar ek dink dis omtrent die grootste, is net musiek waar ek vir my nou, weer daar in die kar, partykeer so tussen die taksies en dinge deur, is dit lekker om net so saam met die Here te worship.
En maar ek weet ek is skuldig. Ek moet meer tyd spandeer saam met die Here. Wanneer ek heidaglik lekker tyd saam met 'n mens wanneer ons saam bid. Of dit nou waar ook al die geleentheid is dit baie lekker om net so saam met ander mense te bid. Amen. Nou laaste ene. Vir my gaan dit om die Here se liefde gevul te wees. En vir my die lekkerste is wanneer ek daai liefde wat die Here my mee kom volmaak, ek dit met ander kan deel sodat hulle sy liefde ook kan voel wat binne in my is. Amen. Sien Paulus sê, dit is so belangrik vir dit wat die pad voorlê, versterk jou in die Here. En as jy dit nog nie doen nie, is 'n goeie tyd om nou te begin. Ontdek wat vir jou gaan sterk maak. Ontdek, verander, is dit hulle lees en spandeer tyd in die woord. En dit wat hy gesê het, wat is die beloftes van die Here? Wat is die beloftes wat die Here al vir jou gegee het? Wat is profetiese woord wat die Here al vir jou gegee het? Soveel keer het die Here al woord vir ons gegee, skrif gegee. Wel, dalk is dit tyd dat jy daai beloftes, skryf dit op 'n kaartjie. Sit die kaartjies op plekke op, dat jy gereeld dit lees. Wanneer die Here vir jou skrif gee, skryf daai skrif op 'n kaartjie, plak dit ergens op, dat jy gereeld daai woord sal sien, dat jy dit hoor, hardop verklaar, dat jy jouself hoor, hoe verklaar jy daai woord? Maar ek en jy moet leer, hoe gaan ons onsself versterk in die Here? Want jy sien, wanneer die pop op die van tref, wanneer die stryd kom, en dit is nie of dit gaan kom nie, dis wanneer die stryd kom, dat ek al geleer het en geoefen het, om myself in die Here te versterk. Want jy sien, dit is nie in my krag nie, dit is nie in my wil nie, dit is nie my vermoëns nie, dit is uit sy krag uit, wat ons dinge gaan doen en vorentoe beweeg. Hy sê, dan vers 11 sê hy, trek 'n gedeelte van die wapenrusting van God aan. Trek? Daar is die message. Dis nie eens die message nie, dis totale misfire vertaling. Nee, hy sê trek die volle wapenrusting aan. En die hartseer is, ons trek baie keer nie die volle wapenrusting aan nie. Ons sit gedeeltes aan. En weet wat, in ons werk en ons fokus net op sekere gedeeltes. En dan wonder ons, hoekom word ons gewond? Hoekom word ons raak geslaan? Hoekom word ons getref? Hy sê, trek die volle wapenrusting van God aan, sodat julle staande kan bly, teen die luste. Nou van die vertalings, daai Griekse woord beteken die slinksheid en lustigheid van die vyand. Van die ander woorde wat sê, die Engels vertaling sê, the cunning arts, the deceit, the craft, the trickery of the enemy. So hy kom met hierdie deceit, hy kom met sy lustigheid, sy slinksheid, kom van hy ons aan. So hy sê, sodat julle staande kan bly teen die liste van die vyand, van die duiwel. Want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis, van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie. My stryd is nie teen mense wat naby my is of om my is nie. My stryd is teen die vyand wat mense beïnvloed. Hy sê daarom, neem die volle wapenrusting van God op, sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil. Hoor mooi weer wat hy sê. Daarom neem die volle wapenrusting van God op,
sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil en nadat julle alles volbring het, staande kan bly. Hoor wat sê die Engelse vertaling, die Amplified. Hy sê, in conclusion, be strong in the Lord, be empowered through your union with Him. Draw your strength from Him, that strength which His boundless might provides. Put on God's whole armor, the armor of a heavily armed soldier, which God supplies. I say that you may be able successfully to stand up against all the strategies and the deceits of the devil. For we are not wrestling with flesh and blood, contending only with physical opponents, but against the despotisms, against the powers, against the master spirits who are the world rulers of this present darkness, against the spirit forces of wickedness in the heavenly supernatural sphere. Therefore, put on God's complete armor, that you may be able to resist and stand your ground on the evil day of danger, and having done all the crisis demands, to stand firmly in your place. Having done all the crisis demands. As jy die vraag is vandag, het ek alles gedoen wat ek moet doen? Het ek vir mense jammer gesê? Het ek om vergifnis gaan vra? Het ek wat hy alles geleer het? En onthou, wat ons gesê het, Efesiërs, die eerste 3 boeke het gegaan oor jou stand in Christus, wie jy is. Vanaf hoofstuk 4 aan het hy gepraat, nou dat jy 'n kind van God is, as dit jou stand is dit wat jou gedrag gaan wees. Dis hoe jou gedrag moet lyk as 'n koninkryksburger. Dis hoe jou gedrag moet wees as 'n seun en 'n dogter van God. Have I done all the crisis demand? Het ek opgetree soos sy seun, soos sy dogter? Jy sien, ons geveg wat ons veg. Ons veg vanuit 'n plek van oorwinning. Ons veg vanuit 'n stand van oorwinning. We are enforcing His victory. So ons het alreeds die oorwinning. En die vyand gaan kom, wel hy's 'n kansvatter. Hy gaan kyk, waar kan hy jou met sluheid vang? Want jy sien, hy wil, soos ek gesê het, hy wil alles in sy vermoë doen, dat jy nie in die volheid sal instap van dit wat hy vir jou het nie. Dat jy nie die lewe sal leef wat hy vir jou bewerkstellig het. Dat jy nie in die oorwinning sal leef wat hy vir jou behaal het nie. Elke verslawing, elke ding wat my en jou vashou, elke sonde ding wat ek en jy vertroetel wat ons aan vashou, is dinge wat die vyand wil gebruik om jou terug te hou. En dis hoekom die Here kom en hy gee die wapenrusting, en ek gaan nie nou deur die hele wapenrusting gaan. Ons gaan dit doen. Soos dit ons aangaan die volgende paar weke. Dis interessant, gaan lees bietjie 1 Samuel 30. Dan lees jy daar hoe Dawid ook krisis beleef het. Dawid vlug vir Saul, Saul wil hom doodmaak. Dawid is gesalf deur profeet Samuel om koning te word van Israel. En ons weet, ons ken Dawid se hele verhaal. Hy verslaan Goliat, almal sing, Saul verslaan sy 1000, maar Dawid verslaan sy 10.000. Dawid is die hero, en die volgende oomblik gaan hy van hero to zero, want toe vervolg Saul hom. Saul wil hom doodmaak. Dawid moet vlug. Maar die Here is besig om hom toe te rus en hom voor te berei vir sy koningskap. En die Here stuur vir Dawid al die broke, busted and disgusted mense.
Almal wat bitterheid het, almal wat skuld het, almal wat verwerp is, hy stuur hulle vir Dawid. En Dawid werk met hulle, maar in 'n geval, hy vlug vir Saul. En weet wat? Saul se vyande word Dawid se chommies. Maar hoe ook al sê, hulle sou gaan veg het, saam met een van die konings teen die Filistyne, of saam met die Filistyne, en die Filistyne sê vir die koning, sê nou huis, ons gaan nie saam met Dawid kom nie saam met ons nie. Hulle het gesing van hom hoe hy ons vernietig. So nee, Dawid stuur hom en sy troepe huis toe en sê vir Dawid, well sorry, julle kan nie in die geveg betrokke raak. Gaan lees hoofstuk 29. En Dawid hulle kom terug, en hulle gaan terug na hulle huis toe in Siklag. En toe hulle 1 Samuel 30, toe jy lees, toe Dawid en sy manne die 3de dag by Siklag aankom, het die Amalekiete hulle huis aangeval, hulle blyplek. Alles gebrand, al die vee gesteel, al hulle goed gesteel, al die vrouens, al die kinders, niemand doodgemaak nie, maar hulle het alles gesteel, alles vernietig. En in daai toestand draai die manne teen Dawid. Dawid kom agter hulle wil hom stenig. En weet wat is die kosbaarste? Ek verkort nou net die storie. En dan lees jy vers 6, en Dawid het dit baie benoud gehad, want die manskappe het gepraat om hom te stenig, want die siel van die manskappe was verbitterd, elkeen oor sy seuns en sy dogters. Maar Dawid het hom in die Here versterk. Wanneer ek en jy alles teen jou draai, versterk jou in die Here. En toe hy hom in die Here versterk het, en wie weet, gaan lees bietjie al die psalms, hoe Dawid hom versterk het. Van die goeders wat Dawid sê, Psalm 18 vers 7, hy sê, toe ek benoud was, het ek die Here aangeroep, en ek het tot God geroep om hulp, en hy het my stem uit sy paleis gehoor, en my hulp geroep voor sy aangesig, het in sy ore gekom. Vers 28, U Here, laat my lamp helder skyn, my God gee lig as dit donker word om my. Want met U loop ek 'n bendestorm, en met my God spring ek oor 'n muur. En dan gaan lees verder psalms, hoe Dawid net sê, hoe hy hom in die Here bemoedig, hoe hy hom in die Here versterk. Hoe gaan jy jouself in die Here versterk in hierdie tyd? En dan wil ek net sê, dan kom hy by vers 14. Wel, toe Dawid homself in die Here versterk, wat hy doen is, hy vat die priesterskleed en hy trek dit aan. En hy vra, Here, wat moet ek doen? Moet ek aanval? Of moet ons nie? Jy sien, wanneer jy jouself in die Here versterk, dan begin jou ore ook oop te gaan om te hoor dit wat die Here vir jou wil sê. Wanneer ek en jy kla, wanneer ons in vrees en angs lewe, gaan ons nie hoor wat hy sê nie. Toe hy hom versterk in die Here. En ek wil jou herinner, onthou wie jy is as sy seun en sy dogter. En deel van jouself te versterk is om die wapenrusting van God aan te trek en aan te sit. En kom help my gou, Ivan. Efesiërs 6 vers 14, hy sê, staan dan vas. Sê vir jou langs jou, staan vas. Julle lendene met die waarheid omgord, bring jy die beld. Die lendene omgord met die beld. Hoor jy, hierdie is moderne wapenrusting. Jy kan vir ons daai Romeine ene gooi op hierdie ding is. Nee wat, sit hom maar net neer, jy hoef hom nie aan te trek nie. Hy sê, omgord jou lendene, en ons gaan by elkeen stil staan en kyk soos dit aangaan. Maar hy sê, omgord jou lendene met die waarheid. Hy sê, die borswapen van geregtigheid, sit hom aan, daar soos hy, die groene. Hier is die regte ene.
Hoorie, dis 'n genuine bulletproof baadjie. En die van julle wat nie weet hoe swaar is ons weermag se bulletproof baadjies nie, kom tel hom op. Hy ding weeg 'n ton. Hy sê, maar sit die borswapen van geregtigheid op. Hy sê, en as skoene aan julle voete, die bereidheid van die evangelie van vrede. So 'n paar lekker sandtrappers. Hy sê, sit aan julle voete, skoene vir die bereidheid van die evangelie van vrede. Hy sê, en behalwe dit alles, neem die skild van die geloof. Geloof op, waarmee julle al die vuurige pyle van die bose sal kan uitblus. Hy sê, so neem die skild van geloof op. Hy sê, en neem aan die helm van verlossing. Hy sê, so sit daai helm van verlossing op. Hy kom om aan te sit. Sit op die helm van verlossing. En dis party van ons. Ons sit die helm op, maar ons sit nie die res van die wapenrusting aan nie. Sit die helm van verlossing op en dan sê hy, en neem die swaard van die gees. Die swaard van die gees is die woord van God. So hy sê, trek die volle wapenrusting aan. Nie dele nie. Jy sien, as ek die volle wapenrusting aantrek, dan praat hy eintlik van, dis 'n leefwyse. Dis hoe ek en jy moet leef. Dis hoe ons moet wandel. Dis hoe my lewe moet lyk. Dis die goed wat deel van my lewe moet wees, daagliks. Sodat wanneer die vyand kom, nie as hy kom, wanneer hy kom, ek staande sal kan bly. I enforce the victory that he attained for me. Ek en jy daai oorwinning sal deurleef. Dankie, Johan. Daai is hoe die Praetorian Guard sy uniform gelyk het, sy wapenrusting. En ons gaan, die Amplified sê, stand therefore, hold your ground. Having tightened the belt of truth around your loins, and having put on the breastplate of integrity and of moral rectitude and right standing with God, and having shod your feet in preparation to face the enemy with a firm-footed stability, the promptness and the readiness produced by the good news of the gospel of peace. Lift up over all the covering shield of faith, upon which you can quench all the flaming missiles of the wicked one. And take the helmet of salvation and the sword that the Spirit yields, which is the word of God. En dan sê hy laaste vers 18, pray at all times, on every occasion, in every season, in the Spirit, with all manner of prayer and entreaty. To that end, keep alert and watch with strong purpose and perseverance, interceding in behalf of all the saints, God's consecrated people. Bid vir mekaar. Ons gaan kyk van volgende week af na die wapenrusting. Daar's goeters wat ek gaan deel wat dalk bietjie anders is as ander kere. Maar wat ek jou wil uitdaag hierdie week, gaan spandeer tyd met die Here. Gaan ontdek, hoe gaan jy jouself versterk in die Here? Hoe gaan jy sy krag deel maak van jou lewe? En bid dat die Here my en jou sal help, vir my en jou die wysheid sal gee, dat ons sal wandel met sy wapenrusting. Ek wil net afsluit met 'n laaste skrifgedeelte.
Paulus skryf 1 Tessalonisense hoofstuk 5 vanaf vers 16 en hy sê, wees altyd deur bly, bid sonder ophou, wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God in Christus Jesus oor julle. Blus die gees nie uit nie, verag die profeseë nie. Mag ek en jy dit toepas? En as ons dit doen, gaan dit my en jou help om ons te versterk in die Here. Vader, dankie dat U ons nie wees agterlaat nie. Here, dankie dat U ons nie oorgelaat het dat ons op ons eie krag dinge moet doen nie. Dankie dat U vir ons wapenrusting gegee het, dat U ons toegerus het met alles wat ons nodig het om meer as oorwinnaars te wees. En ek bid, Here, dat U deur die Gees ons sal help, ons sal leer om regtig hoe om onsself waarlik te versterk in die Here. Kom lei ons deur die Gees. Help ons om die tyd uit te koop en tyd saam met U te spandeer. En ek bid, Here, dat U self al hoe meer aan ons sal openbaar, dat ons U waarlik sal ken. En die Heilige Gees, dat U vir ons die krag sal gee om gehoorsaam te wees aan alles wat U vir ons sê. En ek bid dit vanoggend in Jesus naam. Net dan wys dit, sluit net jou oë vir 'n oomblik. Luister net, ek gaan nie die hele liedjie speel nie, maar luister net deel van hierdie lied. Dankie, Here. It's time. It's time for the rain of God. It's time for your light to shine. It's time for the kingdom of our God to be revealed. It's time for authority. It's time for your majesty. It's time for the kingdom of our God to be revealed. It's time for the rain of God. It's time for your light to shine. It's time for the kingdom of our God to be revealed. It's time for authority. It's time for your majesty. It's time for the kingdom of our God to be revealed. In these days of wars and famines, in these days when hearts grow cold, in these days of growing darkness, there's a story to be told. So we gather in the Spirit, we lift up a prayer of faith, we proclaim the mighty word of God, power in your name. It's time for the rain of God. It's time for your light to shine. It's time for the kingdom of our God to be revealed. It's time for authority. It's time for your majesty. It's time for the kingdom of our God to be revealed. For the captives of rebellion, addicted It's time. and deceived, Ek glo die Here wil hê ons kleed met sy wapenrusting sal opstaan, to intercede. sal doen. So we Gereed, gather in
So wees sterk, wees gewapen, wees gereed. Amen. Dankie. Right, ons gaan die Here net vereer met ons offergawes en baie dankie vir elkeen wat gee.